Maak dit wyd. En dit is, ek moet getuig. Ek moet getuig. Weet julle, ek sien dit, dat mooi kinders van die Here, wat regtig lief is vir die Here, hulle hou hulle geloof vir hulle self. Paulus in Romeine 1 vers 16, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is die krag van God tot redding van elkeen wat glo. So, maak het persoonlik, was die eerste ene, dis ek en Jesus, onthou julle, maak het diep, ek raak ontslaaf van my sonde. Nommer 3 het ons gesê, maak het finaal, ek leef nou heilig. Nommer 4 het gesê, ek maak het wyd, en hierdie ene is, ek moet nou getuig. Nou, kom en praat 'n bietjie hieroor. Hierdie het niks te doen met ek se extrovert of ek se introvert nie. Ek kan nie sê, ja, maar ek se extrovert, so dit kom makliker nie. Ek ken baie extroverte wat glad nooit praat oor Jesus nie. En ek ken baie introverte wat lief is vir die Here en hulle getuig. En dit gaan oor 'n ding van, hierdie is 'n opdrag wat ons het. Nou, almal van ons gaan nie getuig op dieselfde manier nie. Almal van ons gaan nie predikante word nie. Almal van ons gaan nie evangeliste of sendelinge word of iets soos daai nie. Almal van ons gaan nie dit doen nie. Maar almal van ons wat hier sit, het die verantwoordelikheid om oor Jesus te praat. En dit is snaaks hoe dit is. En ek het in hierdie reeks dit 'n paar keer opgebring. Maar dit is snaaks hoe ons, ek sê, maar ek kan nie oor Jesus praat nie, want ek is 'n introvert. Maar ek kan by die braaivleisvuur praat oor die rugby. Is dit nie so nie? Ek kan praat oor Sewende Laan, of ek kan praat oor, ek weet nie waar ek praat nie, maar ek kan oor enigiets praat, maar ek kan nie oor Jesus praat nie, en dan sê ek, maar dis omdat ek nie gereed is nie, ek kan nie, ek sê, wat ook al, ek kan nie dit as 'n verskoning gebruik nie. Dit is nie, my geloof is nie 'n privaat ding, en ek gaan dit nou vir julle wys, want hierdie ding moet ek verstaan, jou geloof is 'n publieke ding, finish en klaar. Kom ek regverdiger. Toe Jesus gevange geneem is in die tuin van Getsemane, het hulle, wat hulle noem, die weg van smart, die Via Dolorosa. Nou, ek het dit nog self nie, ek was nog nooit in Israel nie, en ek wil graag een keer gaan, maar ek is bang, want hulle skiet so op mekaar daar, dat ek is bang, hulle skiet op my ook. Maar ek wil die Via Dolorosa gaan stap. Ek wil dit gaan stap, ek wil gaan kyk hoe dit is. En dit is die pad wat Jesus gestap het, vanaf die tuin van Getsemane, tot waar hy voor die tempel skuldig bevind is, en by Pilatus, en dan het hy verder gestap tot by Golgotha met die kruis. Nou, daai pad, die weg van smart, was nie 'n privaat pad nie. En ek wil julle moet net vir jouself vir 'n oomblik in Jesus se skoene sit. So hier word hy omtrent vermink deur die Romeinse soldate, amper doodgeslaan. En nou word hy 'n kruis gegee en hy moet in die publiek waar die mense op hom met hom spot en op hom spoeg en hom stamp, moet hy in die publiek sy kruis dra, né? Hy moet sy kruis dra tot waar hulle hom gaan kruisig. En dit, soos ek sê, dit was nie 'n privaat pad nie, dit was 'n publieke pad. En hiersom in die kaart van hoe dit gelyk het, jy kan dit gaan Google en self gaan kyk, die pad wat hy moet gaan stap. Hierdie hele pad was net 600 meter, net 600 meter. Nou as ek 600 meter kan, weet julle waar is Agrimark, weet julle waar is die koöperasie af in die straat? Ek reken dis omtrent 600 meter. Dis al hoe ver het was, maar dit was 'n straat vol mense. En nou die vers waarmee ons begin het, hier is het gesê, jy moet elke dag jou kruis opneem. Dis nie 'n privaat pad nie, ouens. Ons kan nie ons geloof 'n privaat ding maak nie. Ken of julle kan opkom, sorry man. Ons kan nie. Ons moet verstaan dis 'n publieke ding. En dis hoekom Paulus sê, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dis die krag van God vir redding van wie? Vir die mense daar buite. En as ek dit 'n privaat ding doen, as ek my geloof so privaat maak dat ek met niemand daaroor praat nie, hoe gaan hulle gered word? Wie gaan by hulle uitkom? Besef jy, daar's mense wat jy raakloop, wat ek nooit gaan raakloop nie. En daarom moet ons hierdie ding in gedagte hou. Kom ek vra die vraag, wie vanoggend hier sê ek is gered? Kom ons maak dit bietjie vocal. Nee, sê ekke. Okay, wie's gered vanoggend? Okay, wie vanoggend kan weet hy's vergewe en sy sonde is afgeskryf? Okay, wie van julle sê, maar my lewe is verander? Wie van julle? Oké, okay, wonderlik. Want dan jy 'n storie. Jy's klaar op die pad. Moet dit nie privaat maak nie. Soos die aanhaling wat ons in die begin gehad het, is wanneer jy aan die brand slaan vir die Here, sal mense kilometers ver kom om te kom kyk hoe brand jy vir die Here. Mag die Here vir my en jou seën dat ek en jy aan die brand sal wees vir Jesus. Mag die Here vir jou en vir my seën dat ons nie sal stil bly nie, dat ons dit nie vir onsself sal hou nie. En dat ons nie, hoe sê hulle, inous Christene, op Sondag borrel ons op. En maar die res van die week is ons tjoep stil nie. Maar dat ons, dat, en hoorie, ek vra nie van jou nou om 'n predikant te word, nie, as jy wil, wonderlik.
of 'n sendeling te word, of 'n evangelis, of enigiets soos dit nie. Al wat ek vanoggend vir jou vra is, is neem jou kruis op, en loop die Via Dolorosa saam met Jesus, waar jy werk toe gaan. En as jy vervolg word, good for you. Ok? Is goed, want as jy is in die vervolging, wat mense kan sien, jou geloof is eg, en daar waar jy is, moet jy vir Jesus leef. Ok?